En ons toets mekaar se beste. Maar ons is hier om te kompeteer en gelukkig nie om oorlog te maak nie. En mag ons vandag weet dat ons goeie skole vier. Randburg is 'n uitstekende skool. Linden is 'n uitstekende skool. En kom ons hou aan om as 'n gemeenskap mekaar te ondersteun, te beskerm en ja, 'n Afrikaanse skoolgemeenskap te ondersteun en te bou. So ek wil vir julle sê, geniet vandag. Maak die beste van dit. Kom ons skep ons bekertjies vol met die water wat vandag onder ons lewensbruggie deurloop. Geniet die aand. Ek gaan oorgee aan Corlie Leroux, die beheerliggaamvoorsitter van Randburg. Baie dankie, Rian. Hallo julle almal. Net namens Randburg, aan Rian en Dr. Johan, baie baie dankie vir die geleentheid, vir al julle moeite. Ons kan sien hier's baie moeite ingesit om die dag groot sukses te maak. En dit is altyd vir ons baie lekker om hier te wees. Hierdie tradisie van die derby wat nou al gaan vandat ek 'n randjie was, is een wat ons hoop regtig nog baie lank sal aanhou en nie sal doodloop nie. Nie net vir die skool nie, maar vir die gemeenskap. Mens kan sien as jy in die strate hier rondom ry, almal gaan hier na hierdie kant toe, want almal wil weet wat gaan hier aan. So baie geluk aan al die spanne wat al gespeel het vandag en aan die spanne wat nog gaan speel. Ons sê vir julle ook baie sterkte. En vir julle bloues daar op die punt wil ek net sê, 'n randjie gaan lê nooit nie, behalwe wanneer hy oor die doellyn duik. Dan gee het ons ook die voorreg om die hoofleiers van Hoërskool Linden aan die woord te stel en daarna gaan die hoofleiers van Randburg vir ons 'n paar woorde sê. Die voorsitter uit die hoofleiers Josia Strop en Ariella van Goedgetin. Ek wil net eerstens vir julle baie welkom sê Randburg en Linden by vanaand se eerste span wedstryd. Vandag is nie net 'n wedstryd nie, dit is 'n geleentheid. 'n Geleentheid om te wys wie ons is. 'n Span, 'n skool, 'n gemeenskap. Ons dra nie net truitjies nie, ons dra die trots van almal wat hier staan en die geskiedenis van die veld. Aan die eerste spanne, elke hou, elke tackle, elke pas, gee dit alles. Nie vir jouself nie, maar vir die man langs jou. Vir jou ouers, jou onderwysers en vir elke jong speler wat drome droom. Aan ons ondersteuners, julle stemme is ons krag. Laat die spanne vandag voel dat hulle nie alleen speel nie. Laat ons wys dat ons nie net vir punte speel nie, maar vir karakter, vir eer en vir die naam wat ons almal dra. Sterkte manne, gaan skryf vandag geskiedenis. Dankie. Goeiemiddag almal, dames en here, ouers, ondersteuners, spelers, Randburg en Linden! Ja, julle, so vandag is nie net nog 'n rugbywedstryd nie. Vandag is die Derby 2025. Twee verskillende skole, twee verskillende geskiednisse, maar net een veld. En ons kan sê wat ons wil sê, maar vandag gaan regtig nie net oor die wen en die verloor nie. Al wil ons almal wen. Maar het gaan egter oor karaktereienskappe, spanwerk en trots. Ek dink dit is sulke mooi beeld om soos op 'n dag soos vandag te kan sien, ongeag dat ons twee verskillende skole is, Randburg en Linden, maar dat elke liewe leerder hier vandag trots en passie het vir die skool waarin hulle is. En ja, vir die eerste span wat vandag speel, julle het hard gewerk om hier te kom. En ons skool, ons back julle. En ja, gaan uit. Moenie net vir julleself speel nie, speel vir die span en speel vir die skool. Ons is hier vir julle. En ja, mag die beste span wen. Van my kant af dan ook, goeiemiddag julle. En dit is baie lekker om vandag hier te kan wees. En vandag is ons hier vir die mylpaal in ons jare in die derby van 2025. Dit is besonder dat ons hierdie dag saam kan vier. Hierdie is 'n dag vir die gemeenskap. Hierdie is 'n ontsaglike bymekaarkoms. Maar voor ek praat oor wat vandag gebeur, moet ek dit doen. Ek wil praat eers oor Maandag aand. Maandag aand was dit ons jaarlikse Derby Worship aand gewees en daar was dit ons twee skole met sy uniekhede, sy verskillende karakters. Maar ons het bymekaar gekom en ons het as 'n eenheid het ons die Here se naam geloof en prys. En ek dink dit is iets besonders. Ek wil dan ook vandag die geleentheid vat om net vir almal wat besig is met die administrasie en die reëlings vir 'n dag soos die, wat byna die onmoontlike taak moet kwyt van twee verskillende skole, verskillende kalenders, en om 'n dag te kry wat werk vir al twee skole, dit is baie moeilik. So ek wil sê dankie vir al die moeite wat in dit ingaan en ons is dankbaar om 'n derby dag te kan hê. Dan wil ek ook sê derby is altyd iets waarna ons kan uitsien as leerders en soos nou al reeds genoem, dit is 'n jarelange en dit strek nou al deur die hele geskiedenis van hierdie is 'n samekoms wat al deur die jare gebeur het en my hoop is mag die derby aanhou plaasvind en dalk selfs kan my kinders eendag ook 'n derby dag geniet. Nog nie nou nie, maar later in die toekoms. Ek wil vir julle baie dankie sê en ter afsluiting wil ek die volgende sê. Ons is twee skole wat heeltemal uniek is en ek is bly dit is so. Dankie tog, ons is nie presies dieselfde nie, maar vir Linden, ek wil vir julle sê, gee nie om wat vandag gebeur nie, julle bly 'n fenominale goeie skool en Randburg, gee nie om wat vandag gebeur nie, julle bly 'n fenominale skool. Dankie julle. Goeiemiddag Randjies, Lindeniete, onderwysers, ouers, oud-leerlinge, meneer Boysen en Dr. Wian. Eerstens wil ek net dankie sê vir Linden vir julle gasvryheid en dat ons hierdie jaar die derby hier kon hou. Dit is regtig 'n groot eer om vir nog 'n jaar hierdie tradisie te laat voortleef. Die derby is 'n hoogtepunt in ons gemeenskap en 'n dag wat jare voor en na vandag sal plaasvind. As jy so van die buitekant kyk, mag jy dalk dink dis net 'n rugbywedstryd, maar as jy al ooit deel was van een, weet jy dis baie meer as dit. Natuurlik gaan die derby oor kompetisie en wen, maar die goed wat die derby maak, is die gees, trots, tradisie en gemeenskap wat geskep word. Randburg, jy is my skool, my huis en my trots. Elke man wat vandag op die veld gedraf het, het ons skool se naam hoog gehou. Maar boonop dit kry ek my grootste trots van die skool wat voor my sit, die Blou Masjien. Aan ons eerste span, elke persoon in rooi en blou staan bankvas agter julle. Vandag gaan julle die vrugte pluk van julle harde werk, oefening en toewyding van jou sport. Ek deel graag iets met julle wat my vriend en mede-SF Quentin gesê het, wat Randjie wees perfek beskryf. Toe ek daar lê op die grond, kyk ek na die bord aan die ander kant van die veld wat sê 'n randjie gaan lê nooit. So môre sal ek weer 100% wees. So seuns, as julle moeg voel en jy voel jy het krag nodig, kyk net na ons skool wat saam agter julle staan en weet jy is 'n randjie en ons gaan lê nooit. So, baie, baie dankie. Seuns, dogters, net 'n vinnige reëling. Na afloop van die eerste span wedstryde gaan niemand op die veld nie. Ons bly sit vir die bedankings en daarna sal ons julle geleentheid gee om te verdaag. Eers gaan ons vir dan vir Randburg vra vir hulle kreet hulle skoollied na die eerste span en dis na die bedankings en dan vir Linden vir julle kreet en julle skoollied. So asseblief bly sit na afloop van die wedstryd en dan as julle ook belangstel en te groot eer op die telbord aan die kant kan julle sien wie is julle eerste span spelers. Daar's 'n portefeulje van elke leerders op, so maak seker julle ondersteun hulle. Dan gaan ek vir almal vra om vir ons te staan laat ons net kan open met die volkslied. Dankie seuns en dogters. Ons gaan nou vir die eerste span 'n geleentheid gee om dan aan te trek, dan kan julle afkom in die torreltjie vorm vir julle. Baie dankie.